Hartlike goeie dag. Ek is besig met die reeks oor die krag van ons keuses en ek wil graag met jou praat oor die tema om lief te hê is 'n keuse. In 1 Korintiërs 13 vers 13 staan hierdie woorde: Al wat altyd sal bly is geloof, hoop en liefde. Hierdie drie. Maar die grootste hiervan bly steeds die liefde. 'n Mens hoor soms die stelling, dit was liefde met die eerste oogopslag. Nou, dis seker nie onmoontlik dat mooi lewenslange liefdesverhale soms so kan begin nie. Ware liefde is getroue liefde. Liefde wat nie opdroog en op 'n dag ophou nie. Liefde wat jou lewenslang getrou hou aan die een wat jy liefhet. Die gemak waarmee huweliksgeloftes gebreek word en soveel gebroke harte en emosionele wonde agterlaat, laat baie mense twyfel aan ware liefde. Inderdaad heers daar by vele mense verwarring tussen liefde en verliefdheid. Partykeer lyk dit vir my of verliefdheid, en ek sê dit nou maar tong in die kies, asof verliefdheid 'n soort misterieuse aanslag op die brein van 'n mens is. So 'n persoon se oordeelsvermoë en logika is totaal aangetast. Maar ware liefde aan die ander kant kon met verliefdheid begin het, maar ware blywende liefde is ten diepste 'n keuse. Die volgende aanhaling stel dit in 'n neutedop en luister mooi hierna. No one falls in love by choice, it's by chance. No one stays in love by chance, it's by choice. No one falls out of love by chance, it's by choice. Sal ek dit weer herhaal? No one falls in love by choice, it's by chance. No one stays in love by chance, it's by choice. And no one falls out of love by chance, it's also by choice. Natuurlik kom daar op die pad van ware liefde struikelblokke, uitdagings, beproewings en versoekings. Maar is dan wanneer my wil en keuse ter sprake kom. As ek gekies het om iemand lief te hê, kom die kwaliteite van ware liefde soos in 1 Korintiërs 13 na vore. Lankmoedigheid en vriendelikheid, nie jaloersheid, opgeblaasenheid, onwelvoeglikheid, eie belang, verbitterdheid of kwaad nie. Dit kies die waarheid. Dit bedek, glo, hoop en verdra. Dit alles is ons keuses en dit laat die vlam van liefde aanhou brand. Wil jy net die volgende kort gebed saam met my bid? Here, ek kies om lief te hê en om lief te bly. Amen. Seënwense tot 'n volgende keer.